Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar is tans 'n denkwyse daar buite wat sê dat as ons net 'n bietjie harder probeer, sal ons uiteindelik daar kom. Waar daar ook al mag wees. Of dit nou geluk is wat ons soek, of 'n nuwe leefstyl waarvan ons droom. Die wêreld leer dat ons dit sal kry as ons net 'n bietjie harder probeer. Nou, 'n mens kan vir jouself sê dat jy enigiets kan doen, maar jy sal elke keer teleurgesteld wees. Want jy kan nie alles doen nie. Ons kan dit doen wat God ons toerus om te kan doen, maar ons kan nie alles doen nie. Want ons het hulp nodig. Ons het uithou vermoë nodig. Ons het aanmoediging nodig van iewers anders af as van sosiale media. Ons het iets egs nodig om ons deur te dra. Iets groter en kragtiger as onsself. Ons het God nodig. Want hier is die waarheid. Ons maak foute, maar God doen nie. Ons is nie perfek nie, maar God is. Ons kan nie die toekoms sien nie, maar God hou die toekoms in sy hand. Eintlik het ek en jy min beheer in hierdie lewe. Jesus hou alles bymekaar. Dit is hy wat ons bemagtig. Selfs Paulus, wat een van die grootste godsmanne was wat nog voet op hierdie aarde gesit het, sê in Filippense 4 vers 13: Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Sukses in hierdie lewe gaan daaroor om in en deur die krag van God te leef. Dit gaan nie daaroor om by 'n plan te bly wat jy vir jouself gestel het nie. Dit gaan daaroor om by Christus te bly. En as Christus nie deel van ons plan is nie, dan het ons 'n nuwe plan nodig. Harder probeer is nie die antwoord nie. Christus is die antwoord. Ek hoef nie sterker te wees nie. Ek moet net gefestig wees in Jesus Christus. Ek hoef nie dieper in myself te delf nie. Ek moet dieper in die skrif delf. Moenie uit jouself rigting en antwoorde soek nie. Soek die Here. Here, U is die skepper van alle dinge en U onderhou